Ons kyk vandag na grafieke. Voordat ons met grafieke begin, wil ek net gaan vir jou laaste dingetjie in Excel wys wat ek dink jy ons gedoen het nie. Die kans dat jy dit gaan gebruik is baie skraal, soos asseblief. Maar nou en dan gaan jy dit dalk nodig hê. So, as ek kyk na hierdie woorde, skoolrapport, en ek wil actually rapport onder skool hê. Ek het klaar wraptekst aangesit, maar dit help nie, want die sel is so groot dat hy nie gaan wrap nie. Ek meen soos met hierdie ene. Wraptekst werk, want die kolom is klein genoeg. Ok? Julle verstaan dit. Nou, met hierdie skoolrapport, as ek actually wil iets op die volgende lijntje hê, en dit gaan nie met wraptekst vanself na die volgende lijntje toe gaan nie, kan ek Alt-Enter druk, en dan forceer dit af na die volgende lijntje toe. Ek sal dan nou net my lijntje bietjie groter wil maak, maar daar het ek dan met ander woorde een tweede lijntje tekst. Ok, everybody got that. Goed, dus dit kan ons dan nou begin met grafieke. So, jy kry een paar soorte grafieke. Die basisse soorte waarna ons gaan kyk is maar jou sirkel, kolom, grafiek, lijn, grafiek, balk, grafiek type goedjies. So, om een grafiek te maak, moet jy altyd tekst hê, wat die type, wat basically jou label is, met waardes wat nommers is. So, ek kan bijvoorbeeld nie een grafiek net gaan maak van die vakke nie. Of een grafiek gaan maak van mense wat gesê het ja en nee nie. Want as ek nie een getal langs dit het, wat hy actually op die grafiek vir my kan plat en vir my kan wys nie, dan kan hy nie een grafiek maak nie. So, ek gaan dit so select en op die insert tab kan ek dan nou kies dat ek een chart wil insit. Ek kan een van daai gaan kies, of as ek klik op recommended charts, gee hy klaar vir my al die hooftypes. As die type wat ek soek nie hierso is nie, kan ek onder all charts gaan kyk en jy gaan sien elke type het een klomp subtypes ook, wat jy kan gaan kies. Ja, kyk. So elke type het een klomp subtypes ook, hier soos al die types charts wat jy kan insit. Goed, kom ons kyk na die afdelings van die chart en wat die name van die goed is. Ek gaan maar vir jou die Afrikaans en die Engelse naam gee, want jy die Engelse naam nodig om te weet waaraan om actually te verander. So, hierdie is obviously die opskrif van die grafiek of die chart title. Jy sal sien hier so langs die kant, sien jy daar is 'n plussiekie. As daar enige iets is wat ek wil byvoeg of wegvat, kan ek dit van hier af doen. So ek gaan vir jou sê wat die naam hier so ook is, so dat ons saam praat oor dit. Ok, so dis die titel van die grafiek, dis die chart title. Ek kan, of kom ons sê maar net eers so, hierdie lijntjies is die gidslyne, nie? Die grid lines. Dis hier so wat ek hy, dis waar hy aangesit en afgesit word. Hierdie kolomme noem mens jou data reeks, dis die data wat gebruik is in die grafiek. Hierdie onderste ene is obviously jou vertikale, nee, jou horizontale as, en die ene is jou vertikale as. Een mens kan vir albei jou asse ook byskrifies bysit. Axis titles, yes. Nou kyk gaga mooi so. Dit lyk nie of julle daar agter konsentreer nie. Kyk asseblief mooi. Nou, as ek axis titles net aansit, dan gaan hy albei vir my sit. Sien jy, horizontaal en vertikaal. As ek dit nie wil hê nie en ek soek 'n spesifieke een, kan ek by die pijltjie gaan klik en kies dat ek byvoorbeeld net die vertikale as soek. Nou, jy kan die vertikale as tik soos wat jy 'n gewone teksbok sou dubbelklik en gaan tik bo die woorde. Of, as jy hier bo begin tik, dit lyk nie of dit werk daaronder nie, maar die oomblik as jy druk enter, dan het hy dit actually gevat. So as daai dingetjie geselect is, met daai klein sirkeltjies, dan kan jy actually hier bo iets gaan tik, en die oomblik as jy druk enter, dan sal hy dit actually update. Goed, een mens kan dan ook data labels bysit, wat baie belangrik is. Data labels help jou om die grafiek beter te kan interpreteer en maklik te kan sien wat wat is. Jy kan ook aan die data labels se posisie verander. So, as hulle byvoorbeeld in 'n vraag vir jou sê die data labels moet binne in die data reeks se kolomme wees, dan kan jy hierso gaan kies en dan gaan jy sien kan jy kies is dit center, inside end, inside base.
So enige iets wat jy moet skuif, wat ek graag wil hê jy moet sien. Enige iets wat jy moet skuif, moet dit nie met die hand klik en trek nie. Gaan kies actually hier so onder die chart items, het jy 'n klomp opsies wat jy kan gaan kies. Okay. 'N mens kry ook 'n ding wat jy noem 'n legend of 'n randskrif in Engels. Ag in Afrikaans, 'n randskrif in Afrikaans, legend. As jy meer as een data reeks het, soos byvoorbeeld, kom ek maak so, ek gaan 'n ekstra kolom select, dan maak dit actually sin om 'n dis soos 'n sleutel, yes. So die randskrif slash sleutel is die legend, en dit maak sin om 'n legend te hê, omdat ek actually dan moet sê wat die verskillende kolomme verteenwoordig, nê? Nee. Jy kan die legend se posisie ook gaan verander, en gaan kies, moet hy bo wees, moet hy links of onder, of waar ook al jy hom wil hê. Goed, jy kan ook met enige van hierdie titles, die chart title of die axis titles, kan jy in plaas van om actually iets in te tik, kan jy 'n selfverwysing gebruik, sodat as hy verander, die grafiek opskrif ook opdateer. So, solank as wat hierdie blokkie geselekt is, kan ek dan hierbo gaan intik, is gelyk aan, en actually klik op 'n sel, en dan wys hy daai woorde vir my. En as daai sel dan verander, en ons maak dit byvoorbeeld HS Randburg, skoolrapport, dan pas my chart title ook aan. Goed, volgende, kyk ons na hoe om 'n grafiek rond te skuif. Nou, ek weet, jy kan hom obviously nou so klik en drag, jy moet maar pas op dat jy nie op iets klik nie, want die oomblik as jy op iets klik en trek, dan skuif jy daai item, in plaas van om die grafiek self te skuif. So as jy hom wil skuif, klik en trek om ergens in 'n wit gedeelte waar jy nie op 'n spesifieke dingetjie binne in die grafiek klik nie. 'N mens kan 'n grafiek ook skuif deur te right klik en te kies move chart. Nou move chart kan vir jou twee goed doen. Of jy kan hom gaan skuif net na 'n ander sheet toe wat klaar bestaan, 'n ander werkblad, so kom ons sê ons wil dit na werkblad 3 toe skuif, dan skuif hy die grafiek self net na daai pad plek toe, of jy kan hom actually skuif na 'n nuwe bladsy van sy eie, en jy gaan sien, dit is nie 'n gewone werkblad nie, sien jy, dit lyk heeltemal anders, dit is actually 'n werkblad wat dan geen selle by het nie, so 'n chart kan op sy eie bladsy ook wees. Jy kan enige van die elemente in 'n grafiek formateer net soos wat jy gewone teks gaan formateer. So, ek kan hierso op die home tab hierdie gaan groter maak en ek kan 'n kleur vir dit gaan die agtergrond kan gee. Enige van hierdie goeders wat ook al ek op klik, kan ek gaan verander en format net soos gewoonweg. So as ek byvoorbeeld vir daai dingetjie 'n raampie wil gee, sal ek dan nou 'n shape outline gaan kies. Mens sien daai nou nie duidelik nie. Kom ons maak dit rooi. Daar sê, kan jy dit sien. So ek kan enige van hierdie goedjies gaan format, net soos doodnormale formatering. Jy moet net pas op, sien jy nou, het ek die data labels gaan groter maak, maar hy het net die blauwe sin gekies. So ek moet seker maak dat ek die oranje sin dan ook daarselfde grootte gaan maak. As jy byvoorbeeld hierdie kolomme wil rooi maak in plaas van blou, as ek een keer klik, gaan jy sien dat hy al die blou kolomme vir my geselekt, en dan is dit maklik, dan kan ek dit net gaan verander het hierso. Maar jy moet net weet, as jy 'n tweede keer klik op ene, dan het hy net daai een geselekt, in plaas van almal. Sien jy? So pas op dat jy seker is, jou selection is reg. Jy kan, as jy wil, soos hierdie grafiek nou verander, dat het net kwartaal 2 se punte wys, kan jy hierdie kwartaal 1 punte net gaan delete, en dan wys hy net kwartaal 1 se punte. Goed, kom ons probeer 'n oefening, ek gaan vir julle nog soos tussendeur so 'n paar ekstra goedjies wys wat julle gaan nodig kry, maar kom ons draai net eers die basics. So, op bladsy 264 in die handboek, aktiwiteit 1, ons werk met hoofstuk 4.4, gaan ons dan kyk hoe om basiese grafieke te skep. Alright, kyk gegaan op jou screen, net gaan vir jou nog iets hier wys. As jy jou data wat in die grafiek gebruik word, moet selekteer. Kom, skreentjie, kom by. Sê. Dan is dit moontlik
om data's te selekteer wat nie aan mekaar raak nie. Mens noem dit nie aangrensende data. So as ek byvoorbeeld 'n rapport wil maak van die kwartaal 3 punt, dan doen ek dit soos volg. Ek select my vak en dan select ek die kwartaal 3 punt. Dan sê ek insert en dan het hy net kwartaal 3 se punte by. Ek wil jou net gaan wys twee goeders wat mense oor die algemeen verkeerd doen. Is baie keer as daar byvoorbeeld nie ietsie in daai blokkie staan nie, dan select mense net daai, so hulle het met ander woorde nie daai blokkie daarbo saam gekies nie en dan gee hy vir jou error. Jy gaan sien as jy ene insit dan gee hy vir jou error. Jy moet jou label kant en jou nommer kant moet eweveel selle geselekte hê. Dis die een fout. Die ander fout wat mense maak is om kontrol in te hou voordat hulle begin select. Wat dan gebeur is, dan jy hierdie random cell, waar ook al jy gestaan het, voor die tyd, wat saam gekies was, wat ook vir jou 'n error gaan gee. So die korrekte manier is, select dit, die eerste selection, dan hou jy kontrol in, en dan kan jy die tweede selection maak, voordat jy aangaan. Ok, kom ons praat dan sommer gou-gou oor verskillende types grafieke. So, vir punte gewys is hierdie ok, om dit nou maar met 'n kolomgrafiek te doen. Maar as ek byvoorbeeld net my wiskunde punt wil plot, oor hoe ek oor die jaar verbeter het of verswak het, wat se type grafiek sal goed werk vir dit? 'n lyngrafiek, ja. Ok, so ek gaan daai lyntjie select en die lyntjie bo. So dit hoef nie altyd worry, dit hoef nie altyd vertikale selections te wees nie. Dit kan vertikale selections ook wees. Ok, dan kan ek 'n lyngrafiek gaan kies en neem kennis, jy kry lyngrafieke wat net plain is en dan kry jy lyngrafieke wat kolletjies by het wat vir my persoonlik baie makliker is om te lees. Ok, so daar is byvoorbeeld 'n lyngrafiek van hoe die punte oor die jaar verbeter het. Goed, 'n sirkelgrafiek of 'n pie chart werk baie goed vir persentasies, nê? Nee, om te sê watter persentasie van die geheel iemand uitgemaak het. So, as ek wil uitwerk watter klas se persentasie was die meeste. So ek hoef ek net gaan nie regtig oor die bedrag nie, dit gaan oor die persentasie. Dan kan ek hierdie gaan select my registerklasse en die fondse wat hulle ingesamel het. Ek wil net gou iets bietjie drasties anders maak want ek onthou toe ek dit laas gedoen het, toe lyk dit nie toe sien jy nie regtig die verskil so mooi nie. Kom ons maak so. OK. Kom ek sit 'n pie chart in. OK. Nee, dit gaan nie werk nie. Kom ons met ons hierdie ook saam gaan select. Met baie mooi select, as jy dubbel selections en goeters maak, gee jy ook errors. Ok, so, dit op sy eie sê nog steeds nie vir my genoeg nie. Ek kan sien dat 8A die meeste het, maar ek sien nog nie sy persentasie nie. Oh, wat? Dan druk jy weer op die groen kruis. Ja, en dan kies ek? Legend. Data labels. Ok, die legend is mos nou klaar daar. Daai daaronder is die legend. Oh ja. Oh ja. Ok, so data labels by default wys vir jou die waarde van daai data reeks. Ok, of daai data punt. So, kyk gou-gou mooi wat ek dan moet doen. As ek data labels wil hê wat persentasie is, nie wat net die waarde is nie, dan kan ek op twee maniere daar uitkom. Of ek kan hierso gaan klik more options, of ek kan hierso right klik en kies format data labels. Dan bring hy vir my so dingetjie hier op wat vir my baie ekstra opsies gee. Daai ekstra opsies kan ek hierso, jy sal sien, tegniese veranderinge, soos die feit dat dit in persentasie wys in plaas van in waarde, kan ek hierso doen by die grafiek icon. Ek kan kies dat dit die persentasie wys en dan kan ek die value afhaal. En hierso kan ek byvoorbeeld stel waar wys dit dat dit buite die dat dit aan die buitekant moet wees of aan die binnekant wees of wat ook al. Formateringsopsies kry ek hierso by die paint bucket waar ek byvoorbeeld ekstra goedjies kan gaan stel, maar meeste van daai goed is anyway beskikbaar daar op die format tab. OK. As jy dan nou na die tyd besluit, "Hel, ek wil actually hierdie eerder 'n kolomgrafiek gehad het,"
kan jy ook na die tyd die type gaan verander. Sien jy, hier staan change chart type. Kan ek gaan verander dat hy eerder 'n bar chart moet wees of 'n apparently nie baie goed nie. Ek weet nie, jy het maar spesifieke tipe data nodig vir dit. Soos daar's nou 'n interessante waterfall chart. Gaan mens weet wat dit actually wys nie. Dit help nie baie nie. Baie van hierdie charts pas by 'n baie spesifieke tipe data. Tree map is 'n interessante ene. Tree map is dieselfde as 'n sirkelgrafiek, hy's net square. So hierso kan jy ook data labels by gaan sit. En hierso dink ek behoort jy ook te kan stel. Sien jy hierso, kyk gou. Ek wou nou ingegaan het om te gaan kies dat dit persentasie moet wees, maar toe ek kies op more data label options, toe gaan hy nie self na die ene toe nie. So jy moet weet dat jy hierna toe kan gaan klik om dit te gaan verander, nê? OK, ek sien hy kan nie in persentasie wys nie, maar jy sal sien hierso kan ek ekstra weird goedjies stel soos hoekom wys hy die category? Ek wil die value hê. Dis hy. Dis beter. Oom, nou het dit net by 1 gedoen want ek het dit sommer al gedouble klik. So, kom ek gaan klik net weer dat almal geselekte is en dan kan ek kies dat dit die value moet wees, nie die category nie. Alraai. Goed, ek dink dit is dit. Ek sal nou kyk of daar nog ietsie is as hulle die aktiwiteite doen. Jy gaan nou sien wat hulle vir jou gee en dit is hoe dit in 'n eksamen ook werk. Hulle gee vir jou 'n prentjie van 'n grafiek en dan sê hulle vir jou format dit dat dit lyk soos 'n prentjie en dan moet jy gaan self rondspeel. Net gou-gou 'n tip hierso. Luister, so met prakties word dit gevra soos dit. Hulle gee vir jou 'n voorbeeld, hulle gee vir jou instruksies. As hulle vir jou instruksies bygee, moet jy daai instruksies in die regte volgorde volg. As dit 'n teorie vraestel is, hulle vra baie grafiek vrae in 'n teorie vraestel. Hulle vra goed soos watter tipe grafiek sou beter wees vir hierdie data. Dan moet jy weet wat doen 'n lyngrafiek en waarvoor is 'n sirkelgrafiek ensovoorts. 'n Lyngrafiek is mos nou maar om verandering oor tyd te wys, nê? Nee. So byvoorbeeld die sales van 'n winkel oor 'n jaar, sal jy tipies eerder in 'n lyngrafiek sit. Hulle vra wat se tipe dit is, hulle vra watter verbeteringe jy kan voorstel op die grafiek en dan kan jy goedjies sê soos as titels en 'n randskrif en 'n wat ook al. OK. Kom ons draai gou-gou, ek kan vir my aangaan met aktiwiteit 1. Ek wil hê jy moet hom klaarmaak en dan kan jy aktiwiteit 2. Kyk gou-gou. Jou laaste ding, twee goedjies. Eerstens, as jy formatting doen, nê, is dit nie nodig om die teks self te gaan select nie. As die boksie geselekt is, kan jy goed doen soos die teks se kleur en bold en wat ook al gestel is. Jy hoef nie te gaan klik op die teks self nie. Dis die een ding. Die ander ding wat ek jou wil wys is as jy 'n grafiek moet print. Hulle sal nie in 'n eksamen vir jou vra om iets te print nie, maar dit is wel moontlik dat hulle jou sal vra om 'n PDF te maak. En as jy 'n PDF moet maak, dan is dit net so goed as om te print. So, as 'n mens, sien jy waar staan my muis? Hy is met ander woorde nie op die grafiek nie, nê? As ek nou gaan klik print, dan print hy alles wat hy kry op die bladsy. As ek egter my muis op die grafiek self sit voordat ek klik print, dan print hy net daai grafiek. OK? Jy kan ook byvoorbeeld die kom ons sê dis nou 'n bietjie moeilik want hierdie is nie vreeslik baie data nie. Kom ek maak so, ek gaan hierdie select, dis nou vrek baie data. Is dit ons klasgelde? Ja, dis 'n fake klasgelde, maar ja. Alright, so kom ons sê ek het dit so gemaak en ek wil byvoorbeeld nie alles print nie, ek wil net 'n gedeelte daarvan print. So ek wil byvoorbeeld net die fondse wat ingesamel is saam met die grafiek print. Dan select ek hom so en dan gaan kies ek print area. Ons het mos al print area gedoen, nê? Dan kan ons die print area set, dan sal hy daai grafiek saam met net daai een kolommetjie print. OK. As jy hierdie nou moet save as 'n PDF, dan eksporteer dit net en dan gaan hy dit presies eksport soos wat hy in die print preview gelyk het. OK. Goed. Julle moet asseblief hierdie hoofstuk vir my gou klaarmaak.